Johannes 10 vers 11 tot 18. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. 'N huurling is geen herder nie, en dit is nie sy eie skape nie. As hy 'n wolf sien kom, los hy die skape en hardloop weg en vang die wolf die skape en jaag die trop uitmekaar. Hy is 'n huurling en bekommer hom nie oor die skape nie. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape en my skape ken my. Net soos die Vader my ken en ek die Vader ken en ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Die Vader het my lief omdat ek my lewe aflê om dit weer op te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit my eie af. Ek het die volmag om dit af te lê en ek het die volmag om dit weer op te neem. Dit is die opdrag wat ek van my Vader ontvang het. Jesus sê vir ons, hy is die goeie herder en ons wat in hom glo is sy skape. En dit is vir hom so belangrik dat ons dit weet, dat hy dit nie net een keer sê nie, maar dat hy dit 'n paar keer herhaal. Hy sê, ek is die goeie herder en die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Jesus wil hê, ek en jy moet weet, soos sy disippels destyds, hy lê sy lewe vir ons af. Uit eie vrye wil het hy sy lewe kom aflê, sodat ons die lewe kan hê. Weet vandag, as jy 'n kind van God is, Jesus het sy lewe vir jou afgelê. Jesus kom gee vir jou die ewige lewe en Jesus beskerm jou, want hy is jou herder. Hy sal jou met sy lewe beskerm. Dit moet ons weet en daarom moet ons vashou, maar hierdie beeld van die herder en die skape leer ook dat ons 'n verantwoordelikheid het. Want sê Jesus, my skape ken my stem, hulle ken die herder se stem, hulle luister na hom. 'N Skaap is verder ook afhanklik van die herder. Hy sal nie op sy eie gaan soek na weiveld nie, hy sal agter die herder aanloop. Hy sal luister na die herder se stem en daar waar die herder vir hom sê dit veilig is, daar sal hy gaan eet. Ons moet ook besef, ons is afhanklik van Jesus, ons is afhanklik van God. En 'n skaap volg ook sy herder. 'N Skaap loop blindelings agter sy herder aan. Hy vra nie vir die herder, is jy seker hierdie is die regte pad nie, of wag, dit lyk 'n bietjie beter op daai randjie daar oorkant nie, of die gras is groener aan die kant die heining nie. Nee, hy gaan net na waar die herder hom lei, want hy vertrou sy herder. Net so moet ons ook afhanklik wees van Jesus, hom in alles volg en hom vertrou met ons lewe. Dankie Here dat U my herder is. Dankie dat ek weet my lewe is veilig in U hand, want U het U lewe vir my kom aflê. U pas my elke dag op. Vergewe my waar ek partykeer my eie ding wil doen, my eie pad wil volg. Ek wil dit nie langer doen nie, Here. Nee, ek wil loop waar U my lei. Ek wil luister na U stem. Help my om U stem te hoor en dit te herken en gehoorsaam te wees aan U stem. Dit bid ek in Jesus naam alleen. Amen.